Goeiemiddag, dit is Johan Spies hier en ek bring vir julle die nuutste gebeure op saterdagmiddag. Waar trek ons? Dit is die 9de januari. Dinge is aan die gebeur in die wêreld en alles het begin met COVID. Met COVID het daar met eens reëls gekom wat alles op aarde verander soos wat ons dit geken het. Die regering tree op ander maniere op. Met eens word mense ingeperk en jy bly in 'n huis. En die nuutste ding wat voorkom is dat sekere dinge van jou ontneem word. Dit word teruggehou. So vind ons byvoorbeeld dat as jy aan 'n regse groep behoort, dan word jy gesensor en jou boodskappe word deur die massa media weggeneem. Dit raak al hoe moeiliker om jou boodskap uit te bring. Ons het eerstens gesien hoe die media president Trump swart gesmeer het en alles wat verkeerd is oor hom verkondig het. Dit bring mee dat die meerderheid van die wêreld anti-Trump gesind is. Maar dit is as gevolg van 'n poging wat aangewend is om hom absoluut swart te smeer. Dit bring ons by die gebeure van 6 Januarie. Die betoging was heeltemal vreedsaam aan die regse se kant en die regse het selfs besluit dat hulle die uitslag gaan aanvaar, dat hulle gaan aanvaar dat Biden president is. Maar toe storm daar 'n klomp mense in die Amerikaanse parlement in en die media plaas nou alle blaam op die regse wat dit gedoen het. As 'n mens egter kyk na hierdie mense wat deelgeneem het aan hierdie betoging, dan was daar onder andere ene John O'Sullivan. Hierdie Sullivan is 'n aktivis van Black Lives Matter en Black Lives Matter sal definitief nie saam met regses betoog nie. Daar is bewyse dat daar 'n hele busvrag van hierdie mense afgelaai is en dat dit hulle is wat die parlement ingestorm het. Maar in die oë van die wêreld is dit Trump ondersteuners wat dit gedoen het. En dit het meegebring dat die groot media soos WhatsApp en Twitter en die president Trump heeltemal verban. Hy mag nie meer op enige van hierdie media enigiets publiseer nie. Daar word nou verder gegaan en daar word gesê dat hy in der ewigheid nie weer op hierdie media sal toegelaat word nie. Met ander woorde, sy boodskap word onderdruk. Dis al die afgelope 2 maande wat daar, as jy iets gesê het oor die verneekspul met die verkiesing in Amerika, het daar 'n nota onderaan verskyn wat gesê het, hierdie berig is nie die waarheid nie. Met ander woorde, jy kry een kant wat hulle saak kan stel, die ander kant kan niks sê nie. En nou gebeur dit dat mense aan die regterkant wat die regte boodskap verkondig, soos iemand soos Amir Tsarfati, dat 5000 van sy volgelinge is met eens van Twitter afgehaal, dat hulle nie meer sy boodskappe kan sien nie. En hierdie ding is besig om baie vinnig, baie wyd uit te kring. Daar is sprake dat hulle maandag weer wil 'n wet indien om president Trump te impeach, dat hy nie hierdie laaste week en 'n half kan waarneem as president, dat hy onmiddellik afgesit moet word. Dit is die tipe ding wat kom en daar is geen platform waarvandaan die regses enigsins hulle sê kan sê nie. Apple het self so ver gegaan dat hulle Parler verbied om op 'n Apple apparaat te werk. Parler is 'n medium amper soos WhatsApp wat gebruik word, maar hierdie Apple vereis nou dat hulle sulke streng regulasies instel dat regses ook nie van Parler gebruik kan maak nie. Anders kan hulle nie op enige Apple, die Apple foon of wat ook al, hulle boodskappe versprei nie. So daar is 'n totale onderdrukking van dit wat reg is. Ek bring julle hierdie week net 'n stemboodskap. Ek kan nie vir julle die skyfies wys nie, want die groep waarvandaan ek die skyfies kry, Prophecy Update videos, is vir 'n tweede keer in 2 weke verbied om enigiets te plaas. En hierdie verbod gaan oor die geringste kritiek wat uitgespreek word oor die inentingsstowwe of oor die verkiesingsbedrog wat in Amerika plaasgevind het. So daar word 'n onderdrukking toegepas en ons kan net aanvaar dat hierdie onderdrukking gaan uitbou in die toekoms. Ek het gister met iemand gesels wat eerstaanse ondervinding gehad het met die casinos, waar die casinos vol mense sit in hierdie dag, maar 'n kerk mag nie by mekaar kom nie.
Met ander woorde, die boodskap van God word onderdruk, en hy word nie net onderdruk in hierdie verskillende media wat dit kan uitsaai nie, dit word op alle terreine onderdruk. As enige iemand gedink het ons leef nie in die laaste dae nie, is dit nou die tyd om jou oë oop te maak, want ek dink daardie tyd is met ons. En daarom is die groot pleidooi van vandag, is jou lewe reg? Het jy Jesus werklik gevind? Het jy hom aanvaar? Het jy hom koning van jou lewe gemaak? Glo jy dat hy 'n maagdelike geboorte gehad het? Glo jy dat hy aan die kruis gesterf het? Dat hy opgestaan het uit die dood uit en dat hy nou sit aan die regterhand van God? Glo jy dat hy God is, maar dat hy ook mens is? Net as jy al hierdie dinge glo, kan daar vir jou redding wees as jy na hom gaan en hom vra om jou om jou sonde jou te vergewe. Want hy het ons beloof, dit maak nie saak hoe groot ons sonde is nie. Hy sal ons vergewe. Die enigste ding wat jy moet doen is, jy moet hom aanvaar as jou verlosser. As ek 'n wêreldse voorbeeld kan gebruik, as ons kyk, ons is soos mense wat die doodstraf ontvang, omdat ons in sonde ontvang en gebore is. En jy leef onder hierdie vrees dat jy die doodstraf gaan kry, maar nou vind jou verhoor plaas en dan kom jou advokaat, Jesus Christus, en hy sê vir die regter, ek is bereid om namens hierdie persoon die doodstraf te aanvaar. En hy het 2000 jaar gelede vir jou aan die kruis gesterf, maar jy moet hom aanvaar. En jy moet jou nie laat mislei deur die vals boodskappe wat deur die wêreld gaan, wat sê dat almal gaan hemel toe, want almal is kinders van God nie. Lees jou Bybel, dit is 'n onwaarheid. Jy moet Jesus Christus aanvaar en jy moet besef dat hy die weg, die waarheid en die lewe is, dat niemand na die Vader kan gaan behalwe deur hom nie. As jou lewe nie nou reg is nie, sorg dat jy dit so gou as moontlik reg kry, want die einde is baie naby. Ons weet nie hoe lank ons nog hier gaan wees nie. Verseker dat jy reg is. Verseker dat jy hom gaan ontmoet in die wolke. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, vandag het ons na nuusgebeure geluister wat vir ons klink na verskriklike dinge wat gebeur. Maar Here, U het als al reeds in die Bybel voorspel. U het vir ons gesê daar gaan dae kom wat U kinders verdruk gaan word op hierdie aarde. Daardie dae is besig om te kom en is besig om al hoe erger te word. Here, gee dat elkeen wat luister na hierdie boodskap, hulle oë en ore sal oopmaak en sal sien wat aangaan en hulle tot U sal wen, want U is die enigste redding wat daar vir ons is. Here, werk in harte, werk in hierdie laaste tyd en gee dat elkeen van ons die saad van die evangelie sal saai. U het vir ons gesê dat U sal sorg dat dit nat gegooi word en groei en vrugte dra. Maar Here, gee dat ons daardie saad plant, want die tyd is min wat ons oor het om die saad te plant. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.